Ja, en 'n lekker, lekker hartlike goeiemôre weer eens vir jou. Baie lekker om jou te kan groet in die naam van die Here. Vir my net so lekker om vanoggend bietjie saam met jou met Jesus te gesels. Met ons Vader te gesels. Eenvoudig net bietjie tyd te vat met die Here. Here, daar's 'n baie mooi ou lied wat sê: Neem tyd en word heilig, praat steeds met jou Heer. En ek wil vanmôre kom en ek wil heel eerstens kom dankie sê vir hierdie week wat verby is. So maklik kan ons kla, so maklik kan ons murmureer. So maklik as goed nie ons manier gaan en die manier wat ons dink dit moet gaan, kan ons kom en sommer net 'n lawaai opskop. Maar Here, ek moet erken in hierdie week dat die goedheid en die guns en die voorsiening van die Here regtig ons deel was. Daai keer toe ek eintlik, Here, eenvoudig net half alleen gevoel het of in die moeilikheid was of nie geweet het wat om te doen nie. En U het op U eie manier net ingetree en U was eenvoudig net God die Allerhoogste op die regte tyd, op die regte plek. Dankie dat selfs toe dit goed gegaan het, Here, toe kon ons uitreik na iemand anders toe. Toe kon ons iemand anders bereik. En nou, Here, ons is amper aan die vooraand van 'n nuwe naweek en nuwe dinge wat gebeur. En ons wil vanmôre ook net eenvoudig kom en sê, Here, dankie vir die liefde en die omgee vir ons. Selfs wanneer ons dit nie verdien nie. Selfs wanneer ons dit nie werd is nie. Nogtans, Here, gee U. En dit gee ons genoeg rede om te sê, nogtans sal ek juig en jubel in die Here. Dankie dat U deel van ons lewe is. Amen. Nou toe, bye bye, gaan geniet jou dag.